Okay, is reg. Die laaste tipe som wat ons kry is die vorige somme het ons altyd bo met die horisontaal gewerk en hulle het afgehaal. Maar hier het ons nou die vertikaal. En dan het ons twee hoeke en dan het ons 'n massastuk. Nou hierdie tipe som is gewoonlik mense wat swaai wat anders op 'n swaai sit. Of dis mense of iemand wat abseiling doen en dan trap hulle maar so teen die gebou en dan skiet hulle so af. Dan is dit die bene van die persoon. Ek kan net nie beter prentjie tekenis doen nie. En dan is hierdie is die kabel waarin hulle so afgaan. Ja. Soos dat jou skets gaan min of meer so iets lyk. Nou, weer eens, eerste stap, identifiseer jou kragte. Waar is die persoon se massa? Hier, soos daar, waar se gaan sy FG wees? Daar, loodreg af, daar is FG. Wat gaan met die massastuk gebeur as F tou 2 nie daar is nie? F tou 2 afhaal, as ons vir tou 2 afsnit, dan gaan hierdie mos so beweeg. Dit kan 'n paal wees, of dit kan die persoon se bene wees, daai ook. Wat gaan gebeur as hy sy bene knag? Gaan daai kant toe beweeg. Soos in watter rigting oefen tou 2 'n krag uit op die persoon, soos in daai rigting. Want die verhoed mos dat die massastuk afval die kant toe. Soos die rigting van die krag is daar. En baie dankie, daar is my hoek met die vertikaal klaar. Wat gaan gebeur met as tou 2, tou 1 nie daar is nie? Wat gaan gebeur? Hy gaan afval, gaan so val. Hy gaan af onder toe val. Soos wat gaan gebeur, soos wat maak hierdie tou 1 is mos in daai rigting so. En dankie tog, daai hoek is ook klaar met die vertikaal. Sien julle hier het ons weer ons 3 kragte diagram. En ons hoef nie eens nou hoeke te bereken. Kragte diagram, FG afwaarts. Daar's my vertikaal. Daai rigting is my F tou 2 weer en daai is theta 2. En in daai rigting so is F tou 1 en daar's theta 1. Hierdie gaan ons nou weer net ook 'n driehoek van gaan teken. En ons driehoek gaan ook weer dieselfde wees. Begin met FG, loodreg af en dan het ons vir tou 2 in daai rigting so. Daar's theta 2, F tou 2, daai rigting. My rigting, soos lelik maar is daar, is theta 1 en dis F tou 1 en daai is FG. Weereens dieselfde, ons gaan hier ook vir sin, die sinreël gebruik. Sodra ons in enige een van hierdie tipe 1, 2 en 3 vra 'n 90 grade hoek. Dit gebeur dat daar is 'n 90 grade hoek tussen die persoon en tussen daai twee kragte daar. Dus dan het ons daar 'n 90 grade hier. Dan gebruik jy net vir Pythagoras en 'n gewone sinkonstant. Dan werk jy met Pythagoras, het jy hoeke en dis net wanneer jy nie in jou skets, in die scenario, geen 90 grade hoek gegee is nie. Dan moet jy sinreël gebruik. As daar 'n 90 grade hoek is, los sinreël, gaan na Pythagoras se stelling, want jy gaan 'n sy hê, jy twee hoeke, jy kan die ander hoek uitwerk en dan met kwadraat vierkantswortel kry jy die sye of met sin kositant berekening teenoorstaande oorskyn sy is sin aanliggend oorskyns is kos, jy kan enige van daar dan gebruik.
Maar as jy geen 90 grade hoek het, moet jy die sinwiel gebruik. Soos ek hoop die Newton se eerste wet is nou 'n bietjie meer verstaanbaar en dat jy die 3 verskillende tipes vrae wat jy kan kry, tipe berekeninge, identifiseer. Ons gaan net vinnig weer deur die metode, identifiseer die 3 kragte op jou skets, op jou vraestel, dan bereken jy jou hoeke met die vertikaal, dan gaan jy daarvanaf na jou kragtediagram toe, teken jou kragtediagram, sit die 2 hoeke met die vertikaal in jou kragtediagram, baie belangrik, dit tel punte, en dan van die kragtediagram af gaan teken jy jou kragtedriehoek. Dit moet 'n geslote kragtedriehoek gee, want kragte is in ewewig, ons het daai sleutelwoorde. En dan as jy 'n 90 grade hoek hier het, sin Pythagoras en sin konstant. Geen 90 grade hoek, dan gebruik jy jou sinreël.